Ons saai vanavond rechtstreeks uit vanaf die HB Tom Atelier by die Woordfeest in Stellenbosch. Die afgelope naweek het die ANC 'n werkswinkel oor sy gereedheid vir die 2019 verkiesing gehou. Ook kiesers maak gereed. Die naweek kry jy kans om jou besonderhede op die kiesersrol by jou stemlokaal na te gaan. Die ANC hoop jou en ander kiesers se romanse met Cyril Ramaphosa sal vir hom 'n reuse oorwinning in 2019 besorg. Maar is dit wensdenkery? Ek verwelkom nou vir Adrian Basson, die direkteur van News24. Adrian, baie welkom op die program. Hallo, Wilma. Die gerugte dat die ANC en EFF toenadering soek by mekaar met die oog op samenwerking na 2019, behoort ons dit ernstig op te neem? Wel, maar ek dink Cyril Ramaphosa, die idee wat ek van hom kry, is hy is op hierdie stadium een klein bietjie bekommerd oor die partij se verkiesingsuitslag volgende jaar. En ek dink hy wil dubbel seker maak dat hulle wel in die regering sal bly en hy gaan dalk 'n bietjie hulp nodig hê. Persoonlik dink ek hy is dalk bietjie te bekommerd. Ek dink as die ANC, as ons vandag 'n verkiesing gehad het, sou die ANC dit gemaklik gewen het. So jy weet, daar is nog steeds hierdie stories wat weier om weg te gaan na Julius Malema, uiteindelik terug wil gaan na die moeder party toe. Hy is nog steeds so geïnteresseerd in die ANC se doen en late. Hy tweet die hele tyd oor die ANC en hy was een van die ouens wat eerste geweet het wat sy ministers kry nuwe poste. So hy het nog steeds sy kontakte daar. Hy het ook 'n amper liefdesverklaring aan Fikile Mbalula gedoen nadat die sy pos verloor het as minister van polisie. So ek dink beslis dat daar is toenadering. Die moeilikheid vir Malema is daar is nou 'n klomp ander mense in die EFF wat nog net die EFF ken, wat nie uit die ANC kom nie. Wat gaan hy met hulle doen as hulle sou terug aan ANC toe? So binne die EFF stem almal nie saam dat die ANC 'n moontlike toekomstige bedmaat of huweliksmaat is nie. En tog sekerlik dieselfde binne die ANC waar party ANC politici is baie nader aan die DA se posisies as aan die EFF se, reg? Absoluut. Ek dink as jy kyk na die beleid van die party, iets wat ons heeltemal te min doen terloops, dan is die ANC en die DA se ekonomiese beleid byvoorbeeld baie nader aan mekaar as die ANC en EFF se. Die voormalige leier van die DA en premier van die Weskaap, Helen Zille, het dikwels al verwys in die verlede na die realignment of politics en hoe politiek gaan verskuif. En in daai gesprekke het dit dikwels gebleik dat die DA sy verkies het om nader aan die ANC te beweeg eerder as nader aan die EFF. So ek dink dit gaan interessant wees om te sien hoe dit uitspeel in die toekoms in. Jy weet, net 2 jaar gelede was 'n DA-EFF koalisie na die plaaslike verkiesings 'n natuurlike uitkoms gewees en dit is nou in gevaar as ons luister na Malema. Want voor meneer Ramaphosa enige van hierdie planne sal kan maak, moet hy eenheid in sy eie party behou. Weet ons hoe sterk sy steun in 'n provinsie soos KZN is? Ek dink al wat ons het om na te kyk is die steun wat hy gekry het as ANC-leier en KZN was een van die grootste verrassings vir my persoonlik gewees. Hy het omtrent 30% van die takke in KZN het hom genomineer as president en by die ANC-konferensie in Desember toe ons al gestaan het op die grondvloer van die konferensie het ek vir die eerste keer in die KZN-delegasie was daar mense met plakate wat vir Cyril Ramaphosa ondersteun en gesê down Zuma. So dit was ongekend, so hy het definitief steun daar mense soos Senzo Mkhunu wat nou voltyds in Letoilehuis gaan werk, as ook Bekkie Cele, die nuwe minister van polisie, is baie sterk Ramaphosa ondersteun is. Ek dink hy is bekommerd oor die Zulu-steun en dit is waarom hy vir Zuma kom ons sê, jy weet, die toelaat om ANC funksies by te woon, maar ek dink dit kan hom later aan sleg help. Is verstommend dat die ANC nog vir Zuma se bate beskou in die veldtog vir 2019, hulle beplan om hom te gebruik? Ja, en ek dink dit is waar Ramaphosa op hierdie oomblik sy kaarte veilig eerder speel, is hy is nie bereid om vir Zuma uit te skop op hierdie stadium nie. Hy sien dit as 'n risiko. Ramaphosa is iemand wat baie noukeurig dink, hy wil niemand embarrass nie, hy wil niemand sleg laat lyk nie, en ek dink selfs in die ete wat hulle nou aan vir Zuma gehou het by Tuinhuis, wat ons allemaal se oor gerek het, was een van die blyke gewees. Ek dink Ramaphosa is benauwd oor KZN en hy weet dat dit is die hartland, dit het die hartland van die ANC geword onder Zuma. By verre die meeste ANC-stemmers bly nou in KwaZulu-Natal en hy wil dit nie verloor nie. Alderan, voor December se Nazareth-konferensie het baie kenners voorspel dat die ANC baie hard sal moet werk om selfs 50% in die 2019 verkiesing te kry in die regtige donker maande laas jaar. Hoe groot is die surplus wat hulle nou bijreken danksy die Cyril moment waarvan mense so praat? Ek het nie syfers gesien nie, maar
jy weet, blootheid wat ons sien, die momentum, die mag, die momentum wat achter Ramaphosa is, al is hy met 50.1% gewen, dat was definitief baie meer momentum as dit achter om dit te doen wat hy gedoen het. Sy kabinet skommeling was baie groter as wat baie mense genik het gaan wees. So ek dink definitief die ANC, jy weet, as daar vandag 'n verkiesing sou wees, sou geen sin se kans staan om te verloor nie. En ek reken selfs 10 persentasiepunte wat hulle sou gewen het in die periode as jy teruggaan na die plaaslike verkiesing. Jy weet, die vooruitsig van Nkosazana Dlamini Zuma as president, mense soos Mosebenzi Zwane, die Guptas wat nog steeds die scepter sou swaai, was 'n hele ander scenario. Hulle is nou almal weg, besig om gearresteer te word, vlug uit die land en het hulle poste verloor. Binne die ANC het Ramaphosa net gewen dankzij die steun van David Mabuza en Mpumalanga net, nee. Mabuza as adjunkt president, gaan hy albatros raak rondom Ramaphosa se nek? Hy is man met 'n paar skandale in sy laaie. Ja. Mabuza is interessant en ons moet definitief nouer na hom kyk. En daar is so baie ooreenkomste met Jacob Zuma. Jy weet, hoe meer ek mense oor praat oor Zuma was hy die adjunkt wat niemand ooit gedink het ambisies het nie. Die ou het homself 'n landelike seun genoem het en mense hoor dieselfde goed oor Mabuza. Ek dink daar is 'n groot verskil. Wel, daar was ook sake teen Zuma wat natuurlik nooit verdwyn het nie, maar wat hy vrygespring het. So die groot truc met Ramaphosa gaan wees is, hy kan nie persoonlik van Mabuza ontslaan raak nie, maar hy moet 'n baie sterk nasionale direkteur van openbare vervolging aanstel en sorg dat die polisie gesuiwer word om seker te maak dat as daar sake is teen Mabuza en klagtes is wat water hou dat hulle hom aankla, dat hulle hom arresteer en in die hof bring. Dit is alhoewel van hom ontslaa kan raak. Ek kan nie polities van hom ontslaa raak nie. So die verkiesingsveldtog het nou reeds begin. Ja. Dis ontsettend duur. Die ANC is tegnies bankrot. Hoe op aarde gaan hulle dit befonds? Nee, daar sal baie oop sakke nou wees met Cyril Ramaphosa wat uit die sakke wêreld kom. Ek is seker daar sal 'n klomp ouens wees wat bereid is om geld te gee. Ramaphosa homself sit op miljoene rande. Hy het baie geld gemaak in die sakke wêreld. So ek dink nie hulle gaan na Saxon World hoef terug te keer na die Saxon World Shebeen met 'n pleitstuk nie. Ek dink tog dis goeie nuus. Baie dankie, Adrian. Bly ingeskakel. Net hierna gesels ek met Musi Maimane, Bantu Olumisa en Musi Lekota.